Welkom by vandag se video. Ons gaan kyk na die verskillende tipes IT-verkryging, insluitend inkontraktering, uitkontraktering, offshoring en hibriede modelle en hoe elke benadering by verskeie besigheidsbehoeftes pas. Inkontraktering behels die interne bestuur van 'n dienste deur die organisasie se eie span te gebruik. Uitkontraktering verwys om 'n dienste aan 'n eksterne verskaffer te kontrakteer, terwyl uitsetting beteken uitkontraktering aan 'n verskaffer in 'n ander land om koste te bespaar. Hibriede verkryging kombineer interne hulpbronne met eksterne dienste vir 'n gebalanseerde benadering. Dankie dat jy ons video oor IT-verkrygingsmodelle gekyk het. Die keuse van die regte verkrygingsopsie help om 'n dienste met besigheidsdoelwitte in lyn te bring terwyl koste en doeltreffendheid bestuur word.